Briewe op 'n sinkdak. Vanaand klink die reën nie soos weer nie. Dit klink soos iets met 'n geheue. Die eerste druppels land liggies op die sink, soos iemand wat nie wil inbars nie, maar ook nie bereid is om stil te bly nie. Toe raak het volle, toe raak die dakke bladsy. Toe begin die nag in water skryf. Daar is iets onwerklik aan die geluid, asof die hemel sy sakke leeg maak van woorde wat te swaar geraak het om langer bo te hou. Elke tik op die blik voel soos 'n letter uit 'n alfabet wat net ou huise en die slapeloses ken. Mens lê daar en luister, door die donker sy harde kante verloor. Die vertrek raak sagter, die lug raak dieper. Selfs jou gedagtes begin minder, soos meubels voel, en meer soos voels wat ergens wil sit. Dis miskien hoekom reën op 'n sinkdak altyd na iets meer klink as net water. Nie net omdat dit mooi is nie, omdat dit voel of daar vir 'n paar minute 'n deur oopgaan tussen hierdie wêreld en een wat meer geduldig met mense werk. Die dak hou alles bo jou kop, maar hy word iets anders ook. 'n poskantoor vir dinge sonder name, 'n ontvangsplek vir verlange, 'n dun stuk metaal waar lig, water en stilte mekaar in die geheim leer verstaan. Teen die tyd wat die reën ligte raak, is niks in die kamer noodwendig anders nie. Die bed staan nog waar hy gestaan het, die mure is nog mure. Jy is nog jy, maar het sal die dak weer net 'n dak wees. Net blik, net skroewe, net iets wat weer en wind uit jou huis uithou. Vanaand was het iets anders.